Hallo daar mense, ek is in koers van die Groot Karoo. Man, weet jy, ek het mos julle seker nou nog nie vertel nie, maar ek is mos so 'n bekwame jagter. Eendag toe word ek uitgenooi daar na die Bosveld toe om te loop groot wildjag. Dat mense voel altyd baie veilig as hulle naby my is, want ek is baie bekwaam met 'n geweer. En ons stap daar so in die bosse. 'n Man is skielik drie in die wêreld, nou omkyk toe sien ek daar 'n wille woeste renoster besig om op my af te storm. Nee, jy weet, 'n renoster is nie sommer 'n ou diertjie wat jy ligtelik moet opvat nie, en daar's net een plan en dis hardloop. Man, en ek hardloop en ek is net voor die renoster. Maar so in die hardloop beraam ek 'n ou plannetjie. En ek hardloop so op so 'n dunnerige boompie af. En toe ek so kort by die boom is, toe swenk ek skielik een kant toe. Maar die renoster is swaar, hy kan nie skielik wegswenk nie en hy hardloop tromp op in die boom vas en sy horing aan die ander kant van die boom uitsteek. En ek is vinnig by met my ou mousertjie en ek klink sy horing aan die ander kant om. En daar staan renoster se kind so vas, hy kan nie roer nie. Nou ja, toe kan ek nou die Renoster Stichting bel dat hulle die ou diertjie kom haal, want jy weet, hy is mos 'n beskermde ding.